'n Hartlike goeie dag. Dit is die 1 Februarie en dit reën in hierdie stadium landwyd op plekke. Miskien dan nog in die verre weste van die land nie, maar van die noorde tot die suide is dit op die oomblik lekker sopnat. En as jy ingeskakel is, laat weet asseblief vir ons hier in die kommentaarveld onder waar dit gereën het en hoeveel dit gereën het. Ons hoor baie graag van julle. Nou in vandag se plaastoesegment bring Elvira Hattingh besoek aan die mielieboer Emil Jung op sy plaas in die mieliedriehoek. Sy was verlede week by hom en toevallig het hy dan ook die afgelope 2 dae hier by die 160 mm reën gehad. In die onderhoudsegment vandag in ons nuusgesprek saai ons vir julle 'n onderhoud uit wat Oketo Craig, 'n kollega van my by Republikein, vir die program Africa Good Morning gevoer het met dokter Armid Azadeh. Nou, telemediese dienste is deesdae 'n nuwe gonswoord en dit het veral in COVID-tye 'n baie belangrike rol begin vervul. Nou, telemediese dienste is vir boere wat op afgeleë plase woon van uiterste belang, want dit gee vir hulle op 'n maklike manier toegang tot 'n dokter as hulle dringend hulp nodig het. Nou, dokter Azadeh het sy onderneming Dr. McHugh, die telemediese diens, lewer ook medisyne deur middel van hommeltuie af op afgeleë plekke. Volg dit gerus as jy een van die boere is wat op 'n plaas woon waar jy nie vinnig en maklik by 'n dokter kan uitkom nie, want wie weet, Dr. Azadeh kan dalk selfs jou medisyne by jou met 'n hommeltuig gaan aflewer. Nou ja, so vir die volgende halfuur of wat, kyk ons eerstens na die nuusgesprek met Dr. Azadeh, daarna volg die plaasbesoek en dan is ons terug vir die veilings, die dagboek en die vleispryse. Bly ingeskakel. Funding partnership and the risk aspects that are related to the potato production is also quite. Good morning, Africa. How are you there? My name is Oketo Craig. I'm a journalist with Republikein and Namibia Media Holdings. With me today is Dr. Armid Azadeh. Good morning, Doc. Morning, Agito. You are a doctor and a serial entrepreneur. What kind of doctor are you? So I'm a general practitioner, but I specialized in public health, and I've been working in emergency medicine and doing a little bit of business now as well. Okay. Innovation. A little bit. Africa is known for its widespread and scarce populations. How does this affect service delivery in relation to medical services? So if any of you have ever been around the country and lived in a remote part of Namibia, you'll realize that if something goes wrong, there's really no resources in place. Yeah. And this is where telemedicine came about, especially in Canada, where there's also very sparse populations, spread out. They use telemedicine to bring some sort of health resources. What is it, telemedicine? So telemedicine really is just practicing medicine but over a distance. And then you need sort of what they call ICT, information communications technology. So whether it's a phone, a video connection, whatever, to help with that conversation, to have some sort of medical help. And you provide such a service? So we started with that 9 years ago in Namibia, looking at, in the tourism sector, remote communities, how do we bring health within reach? What's that called? So that's called Dr. McHugh, is our telemedicine service, and our company was Macquarie Medical Care. So this is something we've seen in Namibia, is that, reaching those far-off places is always a challenge. Yeah. And that's when this drone company approached us for this project, and that's what's so exciting right now. Yeah, a drone will soon be used to distribute medicine. Please share how this will work. Okay, so the company is called Swoop Aero, and they've been doing this also for 4 or 5 years. They're already in 7 African countries. The way they work is it's a self-unmanned drone that flies with GPS coordinates and coordination and just sends information back to the sort of the hub operator and the pilot.
but it's pre-programmed, so it will fly a specific route Okay. and land at a certain spot. Yeah. And what's amazing about this, it can carry 3 to 5 kilograms of load, and it can fly over 100 kilometers, just on battery power. Extremely safe. It's pre-programmed. It just flies with wind, without wind, with rain. They've been operating in the DRC, in Malawi, Uganda, with more severe sort of rain climates as well, quite successfully. Wow, when do you think it might kick off here in Namibia? So the project has already been awarded. We're now just waiting for the actual rollout. Okay. Getting all the different stakeholders involved. We need to start with getting the drones in, testing them, getting the civil aviation licensing, and then really hiring the local team that is there to take this forward and actually keep this going after this project ends. Excellent. And are there plans to expand to other countries? So the company already is planning to expand to other countries. What Macquarie's role now is to try and see, are there other uses in Namibia to maintain this network? So, to set up all of the infrastructure does cost a little bit upfront. Luckily, this is now being sponsored by sort of non-governmental money or sponsor money. But thereafter, it's to look at other private, public sector use cases to then maintain this network so that we can keep these drones, providing these services. Yeah, and perhaps even expand here in the country. And expand definitely across other regions of the country, because if you look all over the country, really there are underserved populations, underserved communities. And for MacQ, is there a restriction in terms of if you're in Zimbabwe, can you still access that service? So right now, Dr. MacQ is available in Namibia, and we are looking to expand our services across country as well. We've looked at, tourism sector, but now we're also working in the mining sector, manufacturing sector, transport logistics sector, so truck drivers having access to a doctor wherever they may be along the route, and that's expanding our services across border. Yeah. So we are definitely moving in that direction. And I also saw that you were in some pharmacies. How does that work? So the pharmacy network is essentially our consumer-facing product, where anyone can go to one of our 8 pharmacies currently in the country, and you can get a telemedicine kiosk and have a consultation with a doctor right there and then, and get your prescription at the pharmacy. So it's a very convenient, it's more cost-effective, it's for medical aid as well as cash patients as well. Excellent. Is it very expensive? No, it's about half of what a normal consultation would cost. Wow. What a marriage between medicine and technology. Exactly. All right. Is there any last word you want to say? I think this is a great synergy because our motto is bringing health within reach. And if you look at the telemedicine model now with a drone application in terms of logistics delivery, it's a perfect marriage in bringing health within reach. Excellent. Thank you very much. Thanks. And thank you very much. That's all we have for now. Enjoy the rest of the day. The space between having a dream and making it a reality is massive. And when your dream is to build a quality network for Africa, that space gets even bigger. Paratus' dream for a Pan-African network began years ago. Starting with a single PC using dial-up internet, it eventually grew to become ITN, a Windhoek-based network company that laid the foundations of what Paratus is today. Starting a network company wasn't easy, but we knew if we persevered, we'd be able to achieve our dreams. During the early stages, and still today, any new customer we get is an accomplishment. Currently, we have physical presence in 6 African countries and provide our services to 28 countries in total. We are not bound by limits. In 2014, Paratus was born, and the vision of creating an all-African network was becoming a reality. Paratus was highly dependent on third-party infrastructure. That was fine at first, but they soon realized that such dependency would only limit their growth. Their goal was to provide Africa with tomorrow's technology today, not tomorrow. With that goal in mind, they risked it all. Investing in various network and radio access technologies, they established their own independent infrastructure, opening a world of limitless opportunities.
One of these opportunities was the Trans-Kalahari Fibre Project, a fibre network line that stretched across Namibia, providing connectivity from Swakopmund in the west to the Botswana border in the east. But the word limit doesn't exist in Paratus's vocabulary, so they extended the line even further, passing it through Botswana to Zambia and South Africa. 4 countries now enjoyed the same quality, high-speed connectivity. Then they threw out the rulebook and made history by extending the line up to Tanzania and later Mozambique. Paratus became the first ever network operator to connect Africa's east and west coast twice. Whoever said impossible is nothing was right. Paratus isn't Namibia's oldest or biggest network, and our focus isn't on size. Our focus is on real value and real service for our customers. Developing improved network technologies puts us ahead of the competition, but it's our unparalleled quality client service that keeps us in front. Joining the Paratus network means joining a true Pan-African family. We have almost 20 years experience in class-leading technological advancements and deployments. Building a quality network in Africa is just the beginning. The best is yet to come. Kijk, mielie is 'n sterk plant. Nee? Dit bly 'n wonderlike ding. Jy het so 'n klein rooi saadjie wat jy in die grond sit en dan kom daai enorme plant daar uit. En dan sê dit vir hom, byt vas, die mielie is nog klein, hy sal opstaan. En dan wrag hy, in die meeste gevalle doen die mielie dit. Met die volgende reën dan piep hy op en die blare gaan weer wyd oop. Die goed is taaf. Ons val onder Grootfontein en ek is ook lid van die Grootfontein Boerevereniging. Eintlik die hele vallei. Ons sê altyd hierdie is of die laaste of die eerste plaas van die vallei, afhangende van watter kant jy kom. Okay, jy sê jy was hierdie jaar baie gelukkig met jou mielieplantery. Hoeveel hektaar het jy geplant? Ons het in totaal geplant 275. Okay. Nee, dis 180 is hierdie groot stuk wat jy gesien het hoe jy ingekom het en dan is daar nog so 'n nuwe stukkie wat ons laas jaar oopgemaak het. Daar agter wat dan nou die verskil opmaak. Ons plant 23.000 plante, né? So dis nie vreeslik dig nie, dis maar tipies droëland. Baie ander mense plant nou al op 30, maar ons hou dit maar redelik konservatief. Die grond is nie so dat jy noodwendig rekordoeste gaan afhaal nie. Ons is gelukkig as jy 3 ton kry. Dit is eintlik bekend vir die plaas. Ons het begin plant Elvira, nou moet ek eers mooi dink. Hier om en by die 20ste 19de Desember. Ja. En ons is die 26ste Desember klaar met die 175 hektaar. Toe is daar nou oor Kersfeestyd 'n bietjie reën en dit is nou nuwejaarstyd en die ouens wat moet plant is nie daar nie en so. Toe begin ons weer die tweede plant en ons is die 6de Januarie dan nou klaar met die ander 65, 70 hektaar wat nog daar agter is. So ek was teen 7 Januarie het ons totaal alles klaar geplant. Oktober maand het hierso 40 mm geval, toevallig die tyd wat ek in Suid-Afrika was. November maand geen reën nie. En Desember was ek gelukkig, ek moet in die boekie kyk vir die datums. Maar op Desember het ek 'n kol sommer afgeskop met 65 mm. En dis daarop wat ons dan eintlik geplant is en dan was ek gelukkig dat dit dan altyd so lyk my dan net in hierdie kol, nee, in hierdie bergkol. Daarom 'n 18 en 'n 8 en 'n 6 en heeltyd soos ons geplant het hy so gereën. Nou nie so dat ons nie kon plant nie. Daar was wel 2 dae wat ons gestop het omdat dit dan glo dit of nie te nat was, ja. Waar die ander ouens nog stof gehad het. Maar verder kon ek regdeur plant. En toe het ons besluit ons plant tot die reën ons stop of tot ons klaar is. En so ons het 'n groot deel, ek skat so 80 hektaar so tussen semi-droog en droog het ons geplant. Okay. Nee, en dan weer gelukkig gewees om dan vroeg in die nuwe jaar weer dan daarop reën te kon gekry dat hulle dan weer ordentlik kon uitkom. Okay. So in totaal 262 mm, nie genoeg vir die plaas eintlik nie.
nie genoeg vir die weiding nie, maar eintlik so presies reggeval vir die mielies. Gespasseer. Ja. Want toe hy eers Desember reën, reën hy so 'n tydjie aan een, nee, waar hy nou vir baie ander ouens gewellige klomp gapings gelos het. Die modelle voorspel nog steeds 'n bo-gemiddelde na seisoen, of hoe sê mens nou 'n laat einde van die seisoen. Ek weet nie waar dit gaan vandaan kom nie, maar mense is maar hoopvol. Ja. Nee? Ons sê altyd dat jy einde Januarie jou reëngetal wat jy op die plaas het kan verdubbel, dat jy nou min of meer 'n idee van wat jou reëngemiddeld gaan wees. So op die stadium staan ons, kom ons sê afgerond 250. As dit nou einde Januarie vandag was, dan kyk ons na 500. Ja. Dit is 300 mm te min vir 'n goeie oes. Nee? So ons hoop maar. Ons hoop maar dit kom nog. En dat hy aanhou tot April. Ja. Nee, dit is die ander ding. Baie ouens plant nou laat, dan soek 'n mens nou nog reën hier by Maart maand, maar April kan 'n mens nou weer sukkel met siektes, veral met die laat aanplantings. Ek wat nou redelik vroeg uit is en aan die gang is, hoop nou weer vir April sal hy laaste bietjie reën, dan 30-40 mm wat April normaalweg gee, net om die laaste putte weer mooi vol te maak. Maar baie ander boere nou weer miskien nie daarvoor hoop nie, want dan bring dit nou weer die siektes. Ja. En so dit is die uitdaging. Ek dink ons kyk na so, ek weet nie, baie mense sê dit is so half 'n nat droogte, dis 'n droogte. Ek weet nie. Laas jaar, ironies genoeg, het ek 1500 mm gehad. En dit was, mense sou verwag dis goed vir die mielies, maar dit was ook verkeerde tye en weer te veel. So baie het gespoel en alles te. En is interessant, die mielies lyk laas jaar, lyk nou beter as laas jaar met dubbel soveel reën. Jou kunsmis het nie kans gehad om in te gaan nie, die gif het alles weggespoel. Hierdie jaar het hy net so mooi gereën as jy gespuit het, mooi ingewas, die kunsmis het mooi ingegaan so. So lyk die mielies op 250 mm. Ek is nog van die meer positiewe ouens. Daar is natuurlik baie boere wat nou al in sak en as is, wat ook al vroeg geplant het, wat miskien nou al hektare al begin afskryf het, nee? En dis nou weer te laat om oor te plant. Maar hoe besluit jy as 'n mielieboer wanneer is 'n goeie tyd om te plant? Dis regtig 'n dobbelspel. Dis 'n flick of a coin. Nee, jy maak eintlik maar jy vat 'n berekende kans en jy maak 'n ingeligte besluit as dit sin maak. So ons het hierdie jaar spesifiek, het ek maar gekyk na hoe lyk die reënvoorspellings. Daai 65 mm was 'n totale gelukskoot, wat natuurlik vir jou dan in 'n wegspringblok sit. En dan begin jy. Ons sê altyd jy moet so 100 mm, tussen 80 en 120 mm water in die grond hê om te kan begin plant, want jy wil jou saad met vog hê en hy moet kontak met die grond maak om dan te kan ontkiem. So jy moet of heel droog plant, dat jou saad kan lê en wag vir water, of jy moet nat grond hê dat hy ontkiem. Jy soek nie hierdie tussenin besigheid. En daai tydsberekening is dan nou maar net, dis regtig pure geluk. Dis 'n kans wat jy vat die dag wat jy die planter in die land sit, maar jy vat die kans op grond van inligting, die reënvoorspelling lyk positief, maandag kom miskien iets, ons vat daai kans. Baie ander ouens het die kans gevat en die groot reën het nie gekom nie. Nee, ek was gelukkig dat dit dan nou wel hierso die weervoorspellings, of kom ek sê, ek kyk na 'n paar apps, YR, Meteo Blue, AccuWeather, en as hulle vir my dan almal min of meer sê, volgende week is reën, die een sê miskien 10, die ander een sê 20, dan maak ek op besluit en sê, goed, dit lyk darm of daar reën kom. Nee, wat dit is, weet mens nou nie, en dan reageer ek daar volgens. Nee, ek gooi dan, of soos nou, gaan ons nou kunsmis gooi, op die apps en die modelle wat dan nou sê, het lyk teen Sondag kom daar reën. Dit is 'n dobbelspel. Kyk, jy kyk nou, jy doen nou maar 'n klomp boere dinge, jy sien mos nou dat jou wille vye bot en so, en dan weet jy, goed, daar's vog op pad. En dis dan wat jy dan maar afskop. En so ek sê, die dag wat jy die planter in die grond sit, is maar 'n dobbelspel. Nee? En ek sê, in 80% van die gevalle werk het normaalweg daarom uit. Want jy kom maar met hierdie ervaring saam. Ek het ook 'n knie wat my baie keer sê, of daar reën kom of nie, maar dis ook nie altyd, dis nie wetenskaplik nie. Professor Landman het altyd gesê, as jy nou regtig nie weet, dan vra jy maar jou ouma. En dit is maar in daai geval. So dit is 'n gevoel wat jy het na jare se ervaring op 'n stukkie grond, of een of ander pyn wat jy nou al die jare mee assosieer met reën. En dan nou maar so kyk na wat doen die ouens om jou, en wat sê die weervoorspellings, en dan besluit jy, goed, ons skop af, of ons gee nog 'n dag kans. En dit is, dit is elke jaar anders. En dit moet ek vir jou by sê. Hierdie jaar, ons het laas jaar in die aande geplant, en ek het in die dag gespuit, en dan het die manne in die aande geplant, want ons kon in die dag nie plant nie, maar dit was net
te nat. Ja. En dat ons 28 Desember begin reën en het eers Februarie gestop. En ons Ja. nooit son gehad het. Nou het jy net son en jy hoop vir die reën. En beloftes. En die mielies lyk beter as laas jaar. Dit is eintlik die interessante van dit. So elke jaar, elke seisoen is 'n nuwe seisoen. Ja. Jy moet afskop. Dis soos 'n cricket innings. Jy gaan in en jy staan op 0. Ja. En jy moet elke seisoen so benader. Ek het al gehoor van die boere hier sê jy kan nie eintlik later as Januarie plant nie. Nou vir die mense wat nie weet hoekom dan nie. Kyk, dit gaan oor jou dagligtemperature. Die optimale tyd vir ons om te plant, kom ons sê is middel Desember tot middel Januarie. Is eintlik 'n maand tyd wat jy het, wat jou reën gemiddelde goed is vir die grond nat te hou en wat jou dagtemperature lank genoeg is vir die mielies om die boer eintlik maar met son en water, né? As jy ons sê altyd 27 Januarie is al klaar laat, maar dit is omtrent jou finale afsnypunt. As jy dan na plant, dan het jy twee gevare. Jy gaan in die ryptyd in, wat jou mielies nog nie afgedroog het en hy kry dan ryp, of tweedens gaan hy in 'n fase in Maart, April wat jou mielie nog 'n bietjie sonlig en hitte-eenhede soek om nou die pitte vol te maak en ordentlik nog te fotosinteer, dan is die son te koud. Wel, uit ervaring sê die boer, en dit het ek ook maar hierdie jaar die eerste keer gehoor, dat jou beste oes te kry as jy voor 7 Januarie in die grond is. En dan plant klomp boere nog daarna, dit is nou maar inevitably so, dat dit, jy het nou reën of jy het nou nie reën nie, maar hoe langer jy na 7 Januarie plant, hoe jy reken al op oesverliese. Jy reken al, ons sê altyd jy verloor 'n ton per hektaar, afhangende van hoe laat na Januarie. Daai tussen 7 Januarie en 27 Januarie kan jy al kyk na verliese. Hoe later jy plant, hoe groter is jou gevaar op siektes in April. Mielies wanneer hy afdroog, soek nie vog nie of reën nie. So as jou mielie begin afdroog en die bade verbrein en jy kry dan 'n klomp reën, is wanneer die punte begin sleg raak, dis waar die wurms dan inkom en daar waar die wurm dan geëet het, dis waar die vog die mielie dan kopvrot gee. Ja. Of wat is hy pinkgoed, dan kan ek die fusarium. Ja. Nee, dis wanneer jou siektes dan ook kom. Sure. Ons is Namibië is bekend daarvoor dat hoe later jy plant, hoe sieker raak jou plante. 'n Vinnige opdatering. Emil het die afgelope naweek op Sondag 30 Januarie sowat 138 mm op sy plaas gehad. Hy sê nadat hy aanvanklik Sondagmiddag 38 mm uit sy reënmeter gegooi het sy reënmeter teen Maandagoggend 31 Januarie oorgeloop. Teen Maandagmiddag het hy nog 20 mm reën uit sy reënmeter gegooi, terwyl dit steeds onophoudelik in die Grootfontein omgewing gereën het. My plaas het verspoel, dis 'n klomp water, my pad het weggespoel. Ek het amper gedink 'n dam het gebreek, het hy aan Agri Monitor gesê. Emil het dus altesaam sedert Sondagoggend tot en met Maandagmiddag meer as 160 mm reën gehad. Nou ja, soos die gebruik is, kyk ons dan altyd ook na hoe lyk die veilinge van die week wat voorlê. Ons loer 'n bietjie wat se landbougeleenthede boere van kennis moet neem en natuurlik kyk ons na hoe die vleispryse die vorige week daar uitgesien het. Goed, op die 2de Februarie het Blouberg by Grootfontein 'n veiling, Agri by Aminois en NLA by Kois. Op die 3de het Agri in Windhoek en op Potchefstroom veilings
en NLA het by Keetmans Hoop 'n veiling. Op die 4de Vrydag het VLA by Gobabis 'n grootvee veiling, Agri het by Mariental en op Otawie veilings en Blouberg bied 'n veiling by Wilhelmstal aan. En dan op die 8de Februarie, volgende Dinsdag, het Agri op Okakarara 'n veiling, VLA het 'n grootvee veiling op Rehoboth en NLA het op Leonardville 'n veiling. Ons dagboek betref, Dornabus Boerevereniging hou sy eerste ledevergadering van die jaar in die Boereverenigingssaal op die 10de Februarie. Kai Oewe is die sekretaris en hy kan gekontak word by daardie Gmail adres. Dan op die 16de het Westelike Kommas Boerevereniging hulle ledevergadering wat die middag om 3 uur in die Boereverenigingssaal plaasvind en Amanda Greef is die kontakpersoon. En op die 17de Februarie het Leonardville Boerevereniging sy ledevergadering en Johannie Brenkman is die kontakpersoon. Dan wat die vleispryse betref, abattoirs, Meatco se prys op die A en AB en B grade was 55 Namibiese dollar per kilogram, op die C grade 52 Namibiese dollar per kilogram en dan beefkor op Okahania se pryse 59 Namibiese dollar per kilogram vir die A, AB en B grade en die C grade dan 58 Namibiese dollar per kilogram. Wat veilings betref, verlede week, die week van 24 Januarie, gemiddelde stollies $40.43, verse $37.03, stoorosse $34.57, stoorverse $32.41, slagosse $34 Namibiese dollar 57 sent gemiddeld per kilogram lewend by veilings, slagverse 31 Namibiese dollar en 7 sent, koeie dan afhangend van hoe vet of maar hulle was, kan u daar die pryse per kilogram gemiddeld verlede week sien. Slagbulle 29 Namibiese dollar en 11 sent, koeie met kalvers het verkoop gemiddeld vir $13.828 dollar. Skape is dorpers en vetsterte se pryse verlede week by veilings 35 Namibiese dollar 62 sent en $35.86 met bokke wat dan stuk gemiddeld 1248 Namibiese dollar behaal het. Dit bring ons dan aan die einde van vandag se program. Ek groet julle almal en wens vir julle 'n baie geseënde, gesonde en 'n nat week toe. Totsiens.